Eendag kom ek van 'n plek af en ek is op pad huis toe. Ek bly nog in Upington. En ek by die huis indraai, sien ek op die hoek van ons afdraai, so teen 'n skuinsmuur, staan daar so "Jesus is Lord". En ek dink my myself, prys die Here vir daai ou wat daai banner daar opgesit het. Later ry ek deur die dorp deur, ek gaan onder deur die dykweg, hier hang dieselfde banner, "Jesus is Lord". Ek dink, prys die Here vir daai ou wat daai banner opgesit het. En so kom ek hier aand by die huis en 'n vriend bel my. Hy sê vir my, "Pieckard, ek weet jy's lief vir die Here, maar jy het nou nie regtig nodig om die hele dorp vol te plak en vir almal te sê dat Jesus koning is." Ek sê vir my, nee, dit was regtig ek gewees. Ek weet nie wie dit is nie wat dit daar opgesit het, maar prys Jesus vir daai ou wat dit daar opgesit het, dat almal dit kan sien. Kom jy aand by my ma en my ma sê vir my, "Hoor hierso, ek sien nie hang banners hier in die dorp. Is jy wat dit daar opgehang het?" Ek sê, nee, dit was nie ek wat daar opgehang het nie. En my ma sê, ja nee, maar ek weet die goed hang nie op, en ons het 'n gesprek oor dat, kort gesprek gehad, en dan gaan ek aan met my lewe en ek lê die aand in die bed en ek is half bietjie ontsteld en ek dink myself, weet jy, ek prys die Here vir daai ou wat dit daar opgesit het, maar nou dink almal is ek. Want ek het nou net tot bekering gekom, ek is vuur en vlam, ek vertel almal van Jesus, die mol. Party ouens, as hulle my gesien het in die mol, het sommer aan die ander kant toe gekyk, want ouens het gesê ek kan hulle gedagtes hoor en dit is glad nie waar nie. Die Here het soms vir my woord gegee en gee nog steeds my woord vir mense om my. Maar in hulle kop het hulle gedink ek hoor hulle gedagtes. Hulle het sommer so weggekyk as ek aankom stap het. En op daai stadium toe dink ouens ek is hier ou wat die goed in die dorp opgesit het. En ek lê daar en ek sê vir die Here, Here, ek is nou so half bietjie ontsteld, want nou dink almal ek is die ou wat daar opgesit het en ek weet nie eens wie die ouens wat daar opgesit het. Ek is dankbaar vir dit, maar nou gee ouens my skuld vir iets wat ek nie gedoen het nie. En die Here sê vir my, is dit nie interessant dat wanneer hulle my naam sien, dink hulle aan jou, en wanneer hulle jou naam sien, dink hulle aan my nie? En ek dink, oh, hoe baie keer in ons lewens, en jy is dalk presies dieselfde, as ek baie keer iemand se nommer save op my foon, en hierdie ou is die ou wat die kaste doen, dan skryf ek ook Kobus Kaste op my foon, ek save hom uit, of ek het hierdie ou by die gym ontmoet, dan skryf ek daar Johannes Gym, of wat ook al, dat ek hulle kan onthou, waaraan hulle gekoppel raak. Maar wat ook al hulle aan gekoppel word, as hulle daai ou sien, dink hulle dadelik aan hierdie ou drink net. As hulle hierdie ou sien, dink hulle die ou speel net golf. Daai ou sien, dan dink hulle hierdie wat is dit wat jy aan gekoppel word wanneer mense aan jou dink? En ek dink dit is 'n belangrike vraag om te vra, dat wanneer mense jou naam hoor of jou gesig sien, waaraan dink hulle eerste? Daai aand het die Here vir my sê, as hulle my naam sien, dink hulle aan jou, en as hulle jou naam sien, dink hulle aan my. Het ek gelê en huil in die bed en gedink, joh Here, wat 'n voorreg is dit. As ek dan nou maar die pak moet vat vir u naam, dan sal ek die pak vat vir u naam, maar dis waarvoor ek opgeteken het, toe ek my lewe vir Jesus gegee het. En selfs tot vandag toe nog, as ek ergens hoor iemand het 'n issue met my oor iets wat nie Jesus goed reflekteer nie, dan sê ek die eerste ou wat op 'n telefoon klim en sê ek, so jammer, ek het regtig Jesus misverteenwoordig, kan jy my vergewe hiervoor? En wat is dit wat jou geplaas, sodat ek eintlik kan regkom, sodat wanneer jy my sien, dat jy aan Jesus dink, en wanneer jy hom sien, dat jy aan my dink. Nie dat ek die ou is wat met hom gelyk is of gelyk staan of enigstens spesiaal is nie, maar dat ek die ou is wat die Jesus ou is. Die ou is wat Jesus verteenwoordig. Die persoon is wat relatable is. Die een met wie mense kan praat, die een wat liefhet in 'n kapasiteit wat ek dink nooit, ons sal nooit kan lief hê soos Jesus liefhet nie, maar in 'n kapasiteit liefhet soos wat Jesus ons liefhet. Jesus sê immers, hê mekaar lief soos wat ek julle liefhet. Sy woorde, nie myne nie. Vader, ek dank U in Jesus se naam dat U in ons lewens 'n werk so bewerkstellig dat ons kan sien in die areas in ons lewens wat ons U nie goed verteenwoordig nie. Dat ons lewens so getuienis van die grootheid en goedheid sal wees, dat wanneer mense ons sien, hulle aan U dink. En dan wanneer hulle U sien, Here, dat hulle aan ons dink. Dat ons so een met U kan wees, dat mense tussen ons en U weet, ons is een, ons is vriende, ons is familie, ons is weergebore. U is Pa, U is vriend en U is God. En dankie dat ons een met U kan wees. Dankie vir die massive voorreg dat U sê, ek noem julle nie meer diensknegte nie, ek noem julle nou my vriende. In Jesus se naam bid ek dat U die werk wat U in ons begin het, sal klaarmaak en volbring, dat ons al hoe meer en al hoe meer soos U kan lyk. Amen.